Die familiealtaar, Bybel lees. In die dae het Hesekia dodelik siek geword en die profeet Jesaja, die seun van Amos, het by hom gekom en vir hom gesê: "So spreek die Here, gee bevel aan jou huis, want jy sal sterwe en nie lewe nie." Toe draai Hesekia sy gesig na die muur en hy het tot die Here gebid en gesê: "Ag Here, dink tog daaraan dat ek voor u aangesig in trou en met 'n volkomme hart gewandel het en gedoen het wat goed is in u oë." En Hesekia het bitterlik geween. Toe het die woord van die Here tot Jesaja gekom en gesê: "Gaan sê vir Hesekia, so spreek die Here, die God van jou vader Dawid, ek het jou gebed gehoor, jou trane gesien. Kyk, ek sal 15 jaar by jou dae byvoeg." Jesaja 38 vers 1 tot 5. Boodskaplesing. Nou, God het maniere om dinge te doen. Dit het gelyk asof hy sommer dadelik sou terugpraat en vir hom sê: "Maar ek het jou saak weer oorweeg. Ek gaan jou laat bly daarvoor as jy dit sal doen." Maar hy het dit nie gedoen nie. Hy het met die profeet gepraat en die profeet het weer heel pad teruggestuur om dit vir hom te sê. Hy het gesê: "Goed, God het jou gebed gehoor. Sien, God het aan jou profeet geopenbaar wat sou gebeur." Hy het teruggekom en gesê: "Jou dae is oorweeg en jy gaan nou binne 3 dae uit die bed opstaan." Hulle het 'n paar salwe en sulke dinge op hom gesit en Hesekia het uit die bed opgestaan en gesond geword. Nou sien jy wat gebed doen. Gebed bring nie presies God af na die mens toe nie. Dit bring die mens op na God toe, sien? Wanneer jy bid, verloor jy sig van hierdie aardse dinge. Jy beweeg uit na ergens anderste, ver daar buite en verder totdat jy in die teenwoordigheid kom. En dan 'n geloof het dat jy dit voor God neergelê het en sê: "Nou hier God, hier is dit en ek wil gesond word van hierdie rede, of ek wil hê u moet dit vir my doen vir hierdie rede. Ek wil hê u moet my genees van hierdie kanker of hierdie TB of hierdie bloedarmoede of wat dit ook al mag wees. Ek sal vir u wandel, ek sal alles doen wat ek kan. Ek sal hierdie getuienis oral sal gee waar ek gaan. Ek sal bly wees om dit te doen, Here, en ek sal my lewe nie vir myself gebruik nie. Ek sal dit vir u eer gebruik om ander te help om u te sien." Nou lê jy dit voor God en sê: "God, sal u my saak oorweeg? Ek glo net soos Hesekia was. O God, selfs vandag, glo jy dit nie? Ek mag dalk visioene sien en jy dalk nie, maar dit beteken nie dat hy nie by jou is nie. Hy is net so by jou. Hy was net so met Hesekia as wat hy met Jesaja was. Hesekia was die een wat die seën ontvang het. Jesaja het net die woord gebring. Amen. Sien jy dit? Hesekia was die een wat die seën ontvang het, nie Jesaja nie. Dit was nie Jesaja se gebede wat gehoor is nie, dit was Hesekia se gebede wat gehoor is. Jesaja was net die middel wat vir hom die woord in menslike lippe gebring het, wat God gesê het. Wel, dis dieselfde ding. Dit was God. Glo jy nie dit was Christus, die gesalfde, die Logos nie? Wel, sekerlik. Dis dieselfde ding vanaand. Verwagtinge. 16 Julie 1952 deur William Marion Branham.